Ja, sy baie welkom en baie dankie dat jy ons join. Ek wil ehm um, regtig die laaste paar weke dink ek daaraan om ons dissipleskapskursus so bietjie op te vang en net vir almal deel te maak daarvan want ek dink baie mense het dit nodig. Ehm um, daar's hierdie gap tussen dit wat die Bybel sê ons moet wees en wat ons baie keer in ons lewe ervaar ons moet wees. Jesus kom in Matteus 28 vers 19 en dan maak hy hierdie stelling en hy sê gaan dan heen Maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Nou dis vir my amazing versie. Jesus praat met sy disippels en hy sê vir hulle gaan maak disippels. Die woordjie disipel beteken 'n navolger. Dit beteken iemand wat volg. Volgelinge van Jesus word gemotiveer om ander mense te kry om ook Jesus te volg. Hy gee vir sy disippels hierdie opdrag om disippels te maak. Want disippels maak disippels. Dis soos 'n appie sip kan ek amper sê. Jy weet vir 'n vir 'n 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 is 'n senior safety officer 'n leer 'n junior safety officer om 'n senior safety officer te word sodat die senior safety officer 'n ander nuwe junior of 'n trainee safety officer, 'n junior kan maak. Dis daai proses van ons leer en daarom leer ons ander. En dis Jesus se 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 epiese program om te sê kom ons maak disippels, maak navolgers van my. Jy sien, 'n Christen is 'n woord wat ons so maklik gebruik. Mense sê reg oor die wêreld in alle tye. Is dit so maklik? Mense sê so maklik. Ja, maar ek's 'n Christen. Maar wat beteken dit om 'n Christen te wees? Die woord Christen beteken om te lyk like soos Jesus. Nou, ehm, um, hoe lyk like ek soos Jesus as ek nou net hierdie goed begin leer het? En dis hierdie proses tussen ek besef dat hy God is en ek word meer soos Jesus. Hierdie proses noem ons disippelskap. Om disippels te maak is belangrik. Omdat dit die Here se uitverkore metode is om die goeie nuus te versprei. Dis die manier hoe God wil hê die goeie nuus moet versprei word. Om by hierdie dissipleskapsprogram betrokke te raak, gaan jou lewe heeltemal verander. In so groot maniere dat dit vir die mense om jou sigbaar gaan wees dat jy besig is om te verander. En is dit nie tog wat ons wil hê moet gebeur in ons lewe nie? Uh, um ons ons kom op 'n punt in ons lewe waar ons net oorgee en sê, "Ja Here, ek het U nodig." En dan dan voel dit so, okay, daar het iets in my lewe gebeur, maar nou moet daar goed in my lewe verander. Hierdie is die proses waarin hierdie tipe goed verander. Dit gaan jou vul met sekerheid dat jy God se kind is. Hierdie besprekings gaan jou ook motiveer om meer en meer die Here te vertrou sodat jy met vrymoedigheid kan gaan en verander mense kan gaan vertel wat Jesus in jou lewe gedoen het sodat jy 'n getuie kan wees want dis waarvoor hy ons geroep het hierdie is 'n langtermyn toewyding ek wil nie hê jy moet een video kyk of een klas bywoon en dink dit was oulik en dit was cool nie vir my is die grootste beloning hierin dat dat ons lewens op so 'n manier verander dat dit 'n ripple-effek het in ons gemeenskap, dat anders mense se so lewens sal verander omdat my en jou lewe deur hierdie kursus verander het. Ek bid regtig dat die Here ons elkeen die gewilligheid sowel as die vermoë sal gee om saam met hom en ander gelowiges deur hierdie reis te gaan. En ek bid dat die Here vir ons wysheid sal gee om te leef die lewe te leef wat hom verheerlik en wat hy vir ons beplan. 'n lewe van invloed, 'n lewe wat ander mense se lewens kan beïnvloed. Ek bid dat God jou krag sal gee om vas te byt en dat hy ehm um, jou sal bewaar van die bose want ons het 'n dief wat wil steel en slag en verwoes in ons lewe. En en ons het so nodig om om te besef wat God van my sê wat die drywe by my wil steel sodat ek dit wat hy wil steel kan beskerm en dit wat God sê kan word. En daarom is dit so belangrik om 'n dissippel te wees. Hoor wat sê Matteus 4:19. Hy sê daarop sê ek vir hulle, "Kom, word my dissippel en ek sal julle vissers van mense maak." Erik Liddell het 'n baie belangrike ding gesê. Hy het eendag gesê, "You know, you will know as much of God and only as much of god as you are willing to put into practice ons kom en ons sê ek wil weet wat sê die bybel hoe moet 'n kind van god leef hoe moet 'n kind van god uh, op tree hoe moet ek wees want ek wil nie net sê ek glo in jesus nie kry uh, grousel skryf 'n baie nice boekie um, wat hy noem uh, the the christian atheist wat wat half so kontras is christen ateis en dis eintlik diewe het nou gestel goed van mekaar. Maar hy skryf hierdie boekie en hy sê die die probleem is in die tyd waarin ons leef, is daar soveel mense wat sê dat hulle in God glo, maar hulle leef asof hy nie bestaan nie. Hoe kom ek by hierdie goed uit? Hierdie tipe lewe wat Jesus in Johannes 10 sê, ek sal vir julle lewe en dit in oorvloed gee. Hoe kom ek uit by hierdie tipe lewe? Hoe hoe besef ek? Hoe leef ek hierdie tipe lewe wat Jesus vir my instoor het? Ek en daar's hierdie gap tussen dit wat ek nou het en dit wat die Bybel sê ek moet wees. Ek besef dat in hierdie proses van disippelskap word ek gevorm om te wees wie God wil hê ek moet wees. Disippelskap is om die te lewe te leef soos wat God van die begin af bedoel het ek en jy moet leef. Om Jesus se voorbeeld te volg en om vir mense te wys wie Jesus regtig is. Ek hoop regtig jy reis saam met ons en hierdie paar weke se kursus waarin ons gaan gesels oor hoekom moet ek 'n disipel van Jesus wees? Die een rede daarvoor is dit gaan die gap tussen wie ek nou is en wie die Bybel sê ek is oor brug en nommer 2 as ek 'n disipel is, kan ek disipels maak. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U 'n groot droom oor elkeen van ons se lewens droom. En ek bid En hierdie dag, Here, dat U ons opgewonde sal maak oor dit wat U vir ons in U woord wil leer. Dankie dat U in U woord vir ons alles gegee het om ons te leer, om ons terug in Homos te lei om te word wie U wil hê ons moet wees. Here, Paulus het vir Timoteus geskryf, die hele skrif is deur God ingegee en dis nuttig. En dan maak hy seker dat Die woord is nuttig om ons te onderrig en om ons regte wys en om ons te leer maar om by ons die regte lewenswyse te kweek. Here ek wil nie net glo dat U God is nie. Ek wil nie net hoor van al die amazing dinge wat U kan doen nie. Ek wil beleef wat U in en deur my lewe kan doen. Ek bid Here dat u ons op hierdie reis van disippelskap sal seën, sal motiveer en dat u ons sal opgewonde maak oor wie u is. En dat ons u sal volg tree vir tree om te word wie u sê ons is en om te wees mense wat toegerus is vir die goeie werk wat u vir ons beplan. Seën ons in hierdie tyd is my gebed in Jesus naam. Amen.